Welkom terug aan al onze kijkers. Is weer terug in die studio waar ons een beetje rugby gesels. Vandaag het ons voor Jonathan Botha hier van George Rugby Club en dan voor Ricardo Bekes van Crusaders hier bij ons. Welkom aan beide van jullie twee. Baie dankie dat ik kan wees. Het is lekker om bij jullie te kijken. Ja. Crusaders leed aan vijfde op SWD's Premier League punteleer. En George in de negende positie, slechts op punt achter Progress. Jonathan, so Progress speel in naweek tegen Evergreens, daar op de graveyard. En Crusaders travel af Mosselbuit om tegen Barbarians te gaan spelen. Maar voor jullie is het een grote, goede kans voor jullie om onder de top 8 te komen. Ja, zaterdag was allemaal weer, alle kunst is 4 punten achter George. So hulle speel ook om naar die top 8 te komen. Ons gaan alles in ons vermoe doen om die wedstrijd te kan wen en in die top 8 in te skuif. Sou nie Progress hulle wedstrijd wen nie. So dis ek dink het raak nalskraap nou naar die einde toe. Als 4 spanne wat het kan maak en net 2 plekke oop. So het gaan baie hard wees die naweek. So Ricardo, is daar nou 4 spanne wat dan nog moontlik naar die top 8 toe kan maak. Met 2 plekke. Ja, 2 plekke wat oop is. Hoe werk dit? Kan jy bietjie vir ons bietjie meer verduidelik? Weet jy, Lizette, ek dink Jonathan kan my help hier. So, ek dink selfs 'n klap soos Crusaders is nog nie veilig. Ek dink die maksimum punte is 28 punte. As ek reg tel en ons staan tans op 27. So selfs ons is ook nog nie verseker van ons plekkie, want ons my voorlopige berekeninge het ek gekom dat ons het ten minste 28 punte nodig, wat beteken ons skoor tegnies nog 1 punt om te kwalifiseer vir die top 8 met 2 wedstryde oor. Wat ons Barbarians die naweek speel en volgende naweek Jaguars thuis. So tegnies kan van Crusaders af ondertoe kan enigeen van die spanne nog tot en met die Harlequins kan nog kwalifiseer vir die top 8. Okay. En daar is nog 2 wedstryde of 2 naweke oor. En ek dink Bridgen het nog 1 game in hand. Bridgen het nog 4 wedstryde oor. Hulle 2 games wat hulle in hand het en bo die ander spanne. En ek dink groot brak nog 3 wedstryde oor. Okay. Ja. En dan Ricardo, julle HB Crusaders het nou nie so goeie begin vir die seisoen gehad nie. Maar julle die naweek weer met julle oorwinning daar oor Heidelberg wat ook een van die voormalige klubkampioene is. Het julle 19-18 gewen. So ook gewys dat mense julle glik nog iemand afskryf hê. Hoe gaan dit aan die Crusaders kan? Dis dit ja, kyk ons het ek dink wat min mense weet in die rugby wêreld is dat ons het eintlik die week wat die liga begin het ons werklik eers begin oefen as gevolg van interne probleme wat in die klub onder gebuk mee gegaan het en ons het letterlik die eerste wedstryd teen Blanco die spelers mekaar in die kleedkamer eers ontmoet. So ons kon glad nie voorberei en ons het die hele tyd geweet ons het 'n helse agterstand teenoor die res van die klubs en ons doelwit reg van die begin af was maar gewees om eers en seker te maak dat ons in die top 8 kwalifiseer en ons het ons omtrent 90% van ons groep van verlede jaar verloor aan ander klubs en aan provinsies. So ons letterlik weer van vooraf begin, maar ons is tans op 'n baie goeie plek. Goeie jongelinge wat ons het in die klub. Ek dink die gemiddelde oor ons speel tans met 12 oudjes wat 21 jaar en jonger is. Wat die toekoms het. So ons het, ek dink ons fondasie is reg. Met die provincial season wat binnenkort klaar maak, behoort ons, ek dink in die tweede ronde, as ons nou eers kwalificeer, ons nog eers die punt kry. Dan behoort ons goeie rekenskap van ons self te kan gee in die tweede ronde. As ek so elke keer so hoor, net mense verwys na 'n punt of as 'n punt verskil, dan vat dit my so terug na die bokke toe, na die laaste van die wêreldbeker reeks. Want elke keer was dit net met 'n punt, met 'n punt, met 'n punt gewees. So, en ek moet sê, ek dink baie klubs het maar omtrent gesukkel. Daar was omtrent baie skuwe gewees met spelers wat weg is. En ek weet, julle het baie spelers, het dele verloor. Soos jy sê, wat na ander klubs so is, en ja, was het maar, ouens moes mekaar maar in die begin eers uitvol, en jy moes jou kombinaties reg kry, en weet wie dan nou aan die einde van die dag, jy weet, by die klubs gaan bly en saam in die groepe weer. En dan Jonathan, julle by George het ook omtrent nuwe bloed daar by julle. Hoe lyk dinge daar? Ja, dit is, soos ek sê, elke jaar is amper 'n boufase by George. Ons het ek hierdie jaar het ons soos 9 spelers oor van laas jaar wat eerspan gespeel het.
So ons het daar 14 ouens ingebring wat nou elke naweek moet in die starting line-up start by ons. Maar dit is ek het vanoggend 'n gesprek gehad met Johan Lerm en ek het hom gesê ons is eintlik 'n klap wat die voorbereiding doen vir 'n ouetjie wat in 'n ander klap van die eerste span speel. So ons gee baie ouens geleenthede. Ons baie ouetjies wat 19 jaar oud is wat deurkom deur die stelsel kom en hy kom speel eerste span by George en ander ouens wat by ander klaps gespeel het wat in tweede, derde span gespeel het kom by George en speel die eerste span. En dan lewer ons verrassings op. So dit is maar wat rugby is. Ja, ek moet vir jou sê, my hart was in die begin van die jaar baie seer nadat Roddy Michaels daar oor is net julle toe. Hy was nou een van my sterspelers daar by Pakkelsdorp en ek mis hom verskriklik baie, maar ja. Ja, Rudy se ervaring by George is regtig, dis 'n goeie ding vir die klap. Ek dink sy net sy opkoms by hom te speel op die veld en sy presence wat ons dit noem in Engels. Is baie waardevol vir Joe's Rugby Club se eerspan. Was altyd vir my so mooi om te sien hoe hy, en jy sal ook nou onthou Ricardo, hoe hy altyd agter hy skrim. Hy spelers, hoe hulle Anja, om net woorde te dryf. En dan goeie losvoorspelers ook, wat ek hoor by julle op die oomblik is. Ja, ek dink Logan, Lee Hogan, en Kemp en Bakkel, wat almal ken Bakkel en Kemp. Hulle is al jare in die liga en hulle is al van die ouer manne, maar ek dink hulle vul mekaar goed aan. Ons het eers met 'n ander los trio gegaan en die laaste 3 wedstryde kom hy uit die saam. So ek dink hulle vul mekaar baie goed aan. En nou by julle Ricardo, spelers wat op die oomblik baie goed vertoon op die veld. Weet julle, ons het maar soos ek vroeër gesê het, omtrent die helfte van ons span so jonk is, het ons maar so mengsel van jeug en ervaring, so ons leen baie swaar op ons op die bietjie ervaring wat ons oor gehou het. Ouens soos Dumisani, Meslani, Luando Makeke, Gavin Smith, Heinrich Lekes wat weer teruggekom het en in die uitstekende vorm is. Dan het ons 'n speler wat vir die Leeuws en die Leopards gespeel het, Moni Moos, wat elke naweek kom hy terug George toe om die klap te kom verteenwoordig. En dan die res van die ouetjies, dis om maar die ouens op by ons steun om ons deur te trek. En dan die res van die ouetjies, hulle vul mekaar letterlik baie goed aan die jeug en die ervaring. En die ouens speel met 'n vreesloosheid dat hulle, waar ons in die verlede bang was om te verloor, as die mannetjies is nie glad nie bang om te verloor. So, hulle het geen en 'n vreesloosheid rondom hulle wat. So, ek glo baie van hulle, daar's 'n paar goeie jongelinge wat ek dink wat diep spore nog in SD se rugby gaan trap die volgende paar jaar. En jy het die geleentheid om, jy weet, hulle half voor te berei en hulle te bou tot daar waar hulle moet wees. Wat kan toeskouers die naweek van julle spanne af verwag op die veld? Ja, Harlequins is baie moeilik om voor te berei voor, want ons het nog nooit hulle gespeel nie. Ek sien hulle YouTube goeters is af van Facebook af. Getraaide onleding doen daarso, maar dit is afgehaal. So op hierdie stadium, ja, dit gaan taai wees. Dit gaan, ons gaan nie 'n maklike George span wees nie, hulle gaan ook nie 'n maklike Harlequin span wees nie. Ons teenwoordig George gemeenskap, so ons sal speel vir alles wat ons het om in daai top 8 te kom. Karel, wat gaan julle op die Almeida maak die naweek? Laat sê toe ek dink dit gaan 'n harde wedstryd wees. Tradisionele wedstryde tussen ons Barbarians is nooit maklik nie. En ek dink die wedstryd gaan tot op die laaste minuut gaan dit op 'n mespunt gebalanseer wees en maar ons gaan definitief hier af om partytjie te gaan hou nie. Ons gaan die wedstryd te gaan wen. En wat dit nog lekkerder maak is dat die verlede jaar het heel wat van Barbarians se spelers by ons rugby gespeel, so dis so 'n bietjie persoonlik ook vir baie van die manne, maar 'n goeie gees. Ek het al jes Vrydag en Saterdag aan boodskappe van die manne gekry oor ons bier en pretas hulle. So ek sien uit om hulle te sien, maar ek dink dit gaan ons toeskouers kan 'n goeie wedstryd verwag en soos ek vroeër gesê het, ons doelwit is om 1 punt uit die volgende 2 wedstryde te kry, dan ons doelwit vir die eerste ronde het ons dit bereik. Ja, en een ding van Barbarians, jy weet hulle sorg altyd vir verrassings. Jy kan nie op jou laure gaan rus nie en hulle speel 80 minute rugby. So ja, nee, dit gaan interessant wees, julle wedstryd daar en dan vir julle ook wat ook nou oor gaan Oudtshoorn toe, né? Ja. Ja, so vir julle twee alle voorspoed vir julle en julle klubs en ja vir George, aangesien julle nou hier is van George in progress ook, ek hoop ja die beste span
Ja, die beste spanne, jy weet, almal fokus nou op die oomblik op die top 8, so ek hoop maar, ja, die beste spanne eindig daarop. Alle voorspoed aan julle. So ja, daar het ons dit nou, so behalwe George en Harlequins en Crusaders en Barbarians wat die naweek teen mekaar speel, het ons vir Jaguars wat teen Blanco speel, Heidelberg teen Bridgeton, Evergreens teen Progress, Maoris teen Groot Brakrivier. En ons wil net sê voorspoed aan al die spanne, en mag rugby aan die einde van die dag wen. En dit is al van my kant af vandag. Ek is Lizette Silva vir Groep Editors Live.